Kwara. Toe ek jou ontmoet, was dit met 'n sagte glimlag en 'n onskuldige groet. Maar net ek geweet dat jy die een is wat liefde met ewigheidswaarde in my hart sou kom ontsluit. Jy het jou plek in my hart uitgekerf. Jy het die mure van my hartskamers met jou menswees uitkom verf. God het lankal reeds ons storie geskryf. Die uitleg daarvan is vir ons gegee om nou met ons oomblikke en tyd saam dit rand tot rand, hoek tot kant in te kleur. Kara, my hele lewe lank bid ek, vertrou ek en glo ek dat God my sou seën met 'n lewensmaat wat my diepste menswees sal ken, my sal lief hê en sal ondersteun, my foute sal aanvaar, maar my steeds uitdaag om 'n beter man te wees. Jy het my lief op daardie manier. Dit is 'n liefde wat deur God geïnspireer is. My hart was nog altyd op soek na iemand soos jy. My soektog is nou verby, want ek het my tuiste in jou arms gekry. Ek wil die legkaart van die lewe saam met jou bou. My gebed vir ons verhouding was nog altyd dat God die middelpunt van alles sal wees. En vandag is my gebed dat God ons harte saam sal smelt, sodat dit as een sal klop in sy aangesig. Kara, jy is die blom wat in elke seisoen van my lewe sal blom. Jy is die persoon waarmee ek my lewe wil spandeer. Die persoon waarmee ek huwelik wil bou. Op ons ou dag steeds mekaar se hande kan vind en mekaar in liefde kan toevou. Kara, jy is die een wat ek vir altyd in my arms wil omhels. Jy is die een waarop ek elke dag van vooraf verlief wil raak. Die een in wie se oë ek wil verdwaal. Jy is die een waarmee ek die eens in 'n leeftyd huwelik wil deel. Kara Bosman, ek het jou lief met alles in my. Sal jy my die gelukkigste man op aarde maak en jou lewe met my deel? Saam met my droom, saam aan ons storie skryf, saam ons liefde groei en bou, sal jy met my trou?